Hallo, my naam is Jacques de Pree. Ek is die bemarkingsbesteder vir Nieu-Holland vir Suider-Afrika. Vandag kyk ons bietjie nader na die FR650 kuilvoerkerwer met sy 6 meter milli tafel wat ons vooraan hom het. Die 6 meter tafel wat ons gebruik het 4 groot skuive. Jy kry ook beskikbaar met kleiner skuive. Die rede hoekom ons gaan vir die groot is, minder bewegende dele, minder onderhoud, weer eens 'n kostebesparing. Hierdie tafel kan dan ook opgevou word as jy dan van een plaas na 'n ander plaas toe beweeg en dit word als hidrolies vanuit die kajuit gedoen. Meeste van jou verstellings op hierdie masjien is uit die kajuit uit. Daar is bitter min meganiese verstellings. 'N verdere voordeel van ons masjien is dat ons het die wydste invoer rollers op die mark, 900 mm breed, wat beteken dat ons heel wat materiaal meer kan vat as ons kompetisie en dan alles agter dit is ook dieselfde breedte, so ons kan vinniger sny, ons kan vinniger die voer deur die rollers kry en dan ook in die wa kry. Dit gee vir ons baie meer kapasiteit. Agter die messe het ons dan natuurlik die rollers wat in milies dan nou jou milies gaan kraak vir jou, waar jy dan met 126 tand rollers sit en die rede daarvoor is sodat jou stysel beskikbaar is uit jou milies uit. As die milie heel is, het hy geen voedingswaarde nie. Nadat die materiaal deur die rollers is, is hulle dan in die uitlaatpyp waar die inoculant opgespuit word. Dit is soos 'n preserveermiddel vir die voer en dan gaan dit uit in die wa. Op hierdie uitlaatgeet kan jy dan ook 'n infrarooi sensor monteer wat die wa se dimensies vir jou kan meet en dan hoef jy nie self die uitlaatgeet te beweeg om die wa te vul nie, maar die geet sal dit dan outomaties self vir jou doen. Lekker goed van die shoot is ook, jy kan 'n knoppie druk en jy swaai van links na reg outomaties, of jy kan 'n knoppie druk en jy werk in die agterkant of jy bere die shoot. So baie gemaklik gemaak, baie gerieflik gemaak vir die operateur. Natuurlik het hierdie masjien 'n vogsensor in, sowel as 'n opbrengsensor, sodat jy jou persentasie vog van jou kuilvoer kan meet, wat natuurlik baie belangrik is, sowel as jou opbrengs per hektaar of jou opbrengs per uur. Met hierdie kombinasie van millitafel en masjien kan jy natuurlik dan ook jou snitlengtes verstel met dit wat ons huidiglik in die masjien het tussen 2 en 44 millimeter en dit maak het baie geskik vir melk- of beesboere want hulle kan besluit wat is die snitlengtes wat hulle wil hê vir hulle applikasie. Die engine van hierdie masjien, ons sit met 653 perekrag of in Suid-Afrikaanse taal 480 kilowatt. Die masjien is 16 liter Cummins masjien, spesiaal soos hulle in Engels sal sê gemap vir kuilvoer masjinerie. So dit is nie 'n trekker masjien of 'n trok masjien wat ons hier ingesit het nie, hy is spesiaal ontwerp vir hierdie masjien. Sy Newtonmeter torque is dan ook 2751 Newtonmeter en dit kan hy behaal vir so laag as 1800 revolusies tot en met 2000 revolusies. Vir wat ons vandag gaan doen met die milies, kan jy op lae revolusies werk, so 1850 revolusies, sal ideaal wees om milies te sny. Gekoppel aan hom het ons 'n 4-spoed outomatiese of hydrostatiese ratkas. Natuurlik, eerste en tweede rat sal wees vir jou snyaksie en dan derde en vierde rat sal wees as jy meer op die pad gaan, sodat jy kan trek van plaas tot plaas. Die voordele van hierdie kombinasie is sodat jy goeie brandstofverbruik kry saam met jou verskillende ratte wat jy het. Normaalweg is hydrostatiese ratkaste net 2 of selfs 3 ratte, maar Nieu-Holland het al vir jare 4 ratte in hulle ratkas. Ons het dan ook brandstofbesparende tegnologie in hierdie masjien. Een van hulle is die Eco Mode. Jy besluit wat is die spoed waarteen jy wil ry. Die masjien sal self die lading aanpas volgens die materiaal wat hy kerf. Dan kry jy natuurlik die Power Cruise Mode wat ons vandag hierso sal gebruik want die milies is baie naby mekaar geplant. Waar jy besluit wat is jou lading wat jou masjien moet hanteer en hy sal dan die spoed aanpas volgens die materiaal wat deur gaan. Jy kan ook natuurlik 'n GPS stelsel op hom sit, so die masjien homself kan bestuur.
soos jy dan natuurlik geplant het, maar omdat hierdie tafel glad nie reissensitief is nie, kan jy selfs dwars oor jou land stroop. Wat jy wel kry na die tyd is wat ons noem 'n mapping stelsel, so jy sal sien op jou land waar jy gesny het, wat jou opbrengs was en wat jou vog was. So dit kan jy dan nou weer gebruik vir die volgende seisoen om jou aanplantings te doen. Elkeen van hierdie masjiene wat ons verkoop word dan ook deur ons handelaarsnetwerk ondersteun, veral uit 'n diensoogpunt uit. Ons as New Holland maak seker dat die handelaar die nodige ondervinding het, opleiding het en dan ook die nodige onderdele het om hierdie masjien te versien binne seisoen. Na seisoen verkies ons dat 'n inspeksie gedoen word, die nodige herstelwerk gedoen word, sodat die masjien in 100% werkende toestand is om die volgende seisoen ten volle te hanteer. Nie net die begin nie.